Ons kyk na die dagwoord vir vandag. Ja, wat die Here vir my gegee het, ja, begin einde van verlede jaar. Deel van vandag is 2 Timoteus. Die boek 2 Timoteus. Ons het verlede week gepraat van 1 Timoteus. Asseblief kry die lering op die Our Father's Home channel as jy dit nog nie gekry het nie. En vanuit 2 Timoteus wil ek net 'n paar gedagtes vir jou deurgee, en as jy dit kan neerskryf, ag asseblief man, wat van om dit te doen, en gaan kyk wat die Here vir jou sê vanuit hierdie gedeelte. Ek begin met vers 3. Ek dank God as ek van my voorouers af in 'n rein gewete wat ek in 'n rein gewete dien, wanneer ek onophoudelik dag en nag aan jou in my gebede dink. Ek wil vra my boet, my sis, daar's baie goedjies waaraan ons kan dink. Hoeveel dankie is in jou denke? Vra vir jou buurman, hoeveel dankie is in jou denke? As die eerste ding sommer net wat die Heilige Gees net my persoonlik uitgedaag het. Daar's soveel in die verlede, nie meer in Jesus naam. Stres in die denke, of die uitdagings in die denke, of selfs vrees in die denke, of dalk 'n issue in die denke, of negativiteit in die denke, of al die slim idees in die denke, of redenasies in die denke. Hoeveel dankie is daar in die denke voor God? Hoeveel sal ek in my gebede voor God bring met 'n dankie eerstens? Wees in alles dankbaar. Ons het 'n jaarwoord gehad. Vir 'n hele jaar het ons in daai tema ingegaan wat ons glo God vir ons gesê het, die kerk moet dit as 'n fondasie vestig in hulle lewe. 'n Dankie. Dat ons in alles dankbaar sal wees. Nie vir elke situasie nie, maar dat in elke situasie God alles ten goede sal laat meewerk. So as daar 'n dankie in elke situasie is, hoekom? Want God sal alles ten goede kan laat meewerk. Amen. En dat jy jouself so kan gee. Ja, prys die Here, ons het nou 'n hele klompie wat nou daar is aan die kapel, wat nou hierdie tyd daar bid. Prys die Here, dis net great. En ek daag julle weer eens uit om selfs in die begin van die tweede diens, sommer lekker daar vir 'n rukkie, alles net 10 minute of 2 ure, daar wil gaan bid, dan is julle welkom, daar's leiers wat saam fasiliteer. Prys die Here. Maar my broer, my sis, beskerm jou hart met 'n dankbaarheid. Beskerm jou gemoed, beskerm jou emosies, beskerm jouself teen die vleeslike emosies wat met jou kan woer, wat jou 'n pionnetjie maak. Hallo, en dat die genuine jy beheer en gemanipuleer word deur jou emosies. Jy is nie emosies nie, jy is 'n kosbare mens, kind van God, en jy kan gemanipuleer word deur jou eie emosies en jou eie situasie. Kyk en dink. Vra Heilige Gees, in watter plek vind ek myself? Want ek kan so gemanipuleer word deur die vrees of die emosies en die goedjies, dat daardie goed my lei in my gebed, en dat ek opstaan vanuit die gebed, maar in die gebed het ek nie die vrees geëer, ek het die stres dalk geëer, in die verlede, nooit meer nie, in Jesus naam, amen. Die uitdagings geëer en gefokus op die feite van die situasie, en niks van die dankbaarheid op die waarheid van God in my situasie nie. Hallo, so mag God ons vry maak, my broer, my sis, dat wanneer ek voor God kom, ek kom eerst met 'n dankie. Dankie dat jy so 'n fantastiese God van genade is. So 'n fantastiese God, wat altyd in ons glo, altyd in ons vir ons lief het. Hebreërs, wat sê in die Amplified, I will not relax my hold on you. En dan sê hy in die vorm van die oorspronklike, I will not. Relax my hold on you. So die intensiteit waarmee God jou vashou, sal nie verslap nie.
Never mind, hy gaan jou nie los nie. Nee, die intensiteit waarmee hy committed is in sy vashou van jou, gaan nie minder word nie. Gaan nie minder word nie. En as ons kan begin op daai punt, om dankie te sê vir die kruis, dankie te sê vir God se beloftes, dankie sê vir God wat getrou gaan wees, al is jy ontrou, dit beteken nie, ek maak wat jy wil nie, nee. Maar dat vanuit daar die plek, my broer, my sis, ja, dankbaarheid gevestig sal word in jou. En as jy, weet jy, sikkel nog in die area, asseblief gaan kyk, wat jaar, vind uit by die kantoor, is die lering, is die jaar thema gewees, dankbaarheid, en gaan vestig dit in jou leven. Ek dank God, as ek aan jou dink in my gebede, en die sleutel is gebed. Want jy kan aan baie goede dink, en ons kan voel, ek weet nie of jylle al daar was nie, maar jy het, asof jy eerder een vloek kan hê, nie een dankie, wanneer jy aan sekere goed dink nie, en een frustratie, en een dit, en een dat, en een dat, en een dat, en een dat. Hoe kan jy die dankie kry? Bring die saak in gebed, sit jou denke in een gebed, en die dankie sal uitkom. As jy net hierdie drie onthou, dan kan ons nou maar loop. En nou sê dankie, pastoor, ons is nou klaar nie. Wat ek sê is, as jy die drie kan by mekaar kry, dat jy een dankie in jou denke kan hê, wanneer jy jou denke in gebed bring. Maar die drie gaan nie, die een gaan nie sonder die ander gaan nie. Daar gaan nie een dankie werk, dit gaan nie werk, as daar nie een gebedslewe is nie. As daar nie een communicatie tot God wees, tot God is. En van met hierdie dankie, is dit nie net goeie maniere nie. Hierdie dankie kom uit 'n plek van gebrokenheid, kom uit 'n plek van nederigheid, kom uit 'n plek van 'n waardering van God. So in my aanbidding tot God, in my respek vir God, in my waardering vir God en waardering vir sy genade, vanuit daardie plek kom 'n dankie wat opreg is, kom 'n dankie wat suiwer is, kom 'n dankie wat kwaliteit is, kom 'n dankie wat ewigheidswaarde het. Wat elke een van die biljoene in die hemel dankie kan sê, maar wanneer een op aarde, ten spuite van sy situasies, ten spuite van sy emosie, ten spuite van die uitdagings, daardie dankie het 'n sekere kwaliteit, wat jy nooit weer kan sê in die hemel nie. Dan sê dankie wat jy nou sê, wat jy nou kan sê, wat jy nie so ook weer kan sê in die hemel nie. Want jy sal nie in die hemel kan sê, Here, ten spuite van al hierdie goed wat ek deurgaan, en al die goed wat ek sien, en al die uitdagings, en al die goed so in die hemel. Nee, daar gaan nie so iets daar wees nie. So, 'n sekere kwaliteit dankie kan jy net op aarde sê. En jy kan het nie vir die volgende biljoene ligjare in die hemel sê nie. Mag jy die voorreg wat jy vandag het, gebruik. Vir het kwaliteit dankie, hier waar jy nou sit en aan sekere situasies dink, en as Heilige Gees jou nou sekere situasies uitwys, nou, waar jy 'n negativiteit of 'n neerslagtigheid of 'n ding in jou toegelaat het, sit net 'n dankie daarin, nou, daar waar jy sit, en vat die oorwinning nou, amen, en gooi daar die dankies daarin. Jy wil eerder jou man vermoor, dankie vir my man, Here. Maar, daar is nie een maar nie, nee. Dankie vir jou vrou. Halleluja. Hoe, toe daar in die moeilikheid is, soos het Here hierdie vrou wat u my gegeet. Ja, en die vrou hierdie slang wat hy was. En hoe sê die ons altyd, en die slang het nie een vinger gehad om te wys vir iemand nie. Ja, nou, Maar as ek dankbaarheid het, weet jy, een dankbaarheid maak dat daar nergens een vinger is wat wys. As jou vinger wys, is die dankie nie daar nie. Dis of die een of die ander. Maar as daar een dankie is, is daar nie een vinger wat wys na ander ene nie. Want daar is een gebrokenheid, daar is een waardering van Godse genade en vergifnis oor my lewe. Dat wie is ek? Hoe durf ek dan kyk om so te maak? En waar het gevaarlik is, is waar jy dit so met jouself maak. Dan kan jy gaan sit dieper in 'n gat, wanneer jy jouself veroordeel vir verkeerde keuses, dat jy skaam is man oor sekere goed wat jy gedoen het, sekere keuses wat jy gemaak het.
Maar as jy kan begin, dan om nie te sê, Heer, ek sal dit nooit weer, en die performance en die vrees, van as jy nou weer iets verkeerds doen, of weer iets verkeerds sê, as jy kan begin by net, een verstom wees oor Godse genade, vir sy vergifnis, en dat jy nog steeds in jou glo, dat jy nog steeds jou so vast het, dat jy jou nog steeds so lief het, en dat jy nog steeds so opgewonde is oor jou toekoms. Hoe is dit moontlik, dat hierdie God van die heelal, wat wil hy, ek moet hom pa noem, ek moet hom sê vader, dat hy so een geloof in my kan hê, en so passie, so emosie, van liefde. Amen. Ag my broer, my sis, mag dit so wees. Ek dank God, dank God, as ek oor jou dink. Ek dank God, as ek in die situasie dink, wat daar gebeur. As ek voel, hier soos een lelike ding, wat besig is om op te staan. En dis nie asof ons morgen klik het, die klik is alles net reg nie, nee. Maar as ons die pad kan aangryp, dat ek bring die persoon in my denke met gebed, met een dankie voor God. Gebed, denke, dankie. Denke, dankie, bid. Bid, dankie, denke, waar jy ook al wil begin. Die drie moet by mekaar uitkom, as jy wil gezond hier raak, en gezond hier raak in jou hart, en geneesing wil vat van, wat ook al gebeur het, maar so dat wanneer jy voor hem toe kyk, sien ons later hier so in 2 Timoteus praat hy van, die gesonde woorde van God, die gesonde leer, die gesonde woorde, woorde wat jou gesond maak in jou siel, woorde wat jou gesond maak in jou emoties, woorde wat jou gesond maak in jou verhoudinge. Die woord wat jy vat, is een betrouwbare woord, sê Paulus aan Timoteus in die eerste brief en die tweede brief. Dit is een betrouwbare woord, jy kan het vertrouw. Watter woorde vertrouw jy my broer, my sis? Hoekom vertrouw jy daar die woord? Want as jy sê, daar het jou so seer gemaakt, en in die woorde wat hy oor jou gesprek het, die vieslike ding wat iemand van jou gesê het, hoekom het jy soveel geloof in die woorde? Nee, ek nie geloof nie. Nou, maar hoekom laat jy toe dat dit jou so seer maak? Nee, want jy is een mens. Ja, ek en jy is een mens, man. Maar ten spuite van dit, maak ek een kese, dit is jou kese om te sê, daardie woord wat so seer gemaakt het van daardie persoon, is so betrouwbaar, is so belangrik, dat dit sal nader aan my vat, dit sal meer aan my vat, as die woord van God. Of ek kies, dat die woord van God, nader hier binnen sal vat, en my gezond maak, ek sal hou, ek sal vasthou, ek sal het bewaar, die woorde van God, wat ek my woorde in my hart, my kop, my denke, my emoties, my verhoudinge, kan gezond maak. Hallo, mag God jou help, mag God my help. Jy onthou hierdie drie, ne? Jou denke, jou dankie, jou gebede. Die drie, hy is saam met mekaar. En interessant, as hy dan hier so'n vers 5 sê, ek verlang om jou te sien, dat ek met blydskap vervul kan word, en as ek my herinner aan die volgende. En dan vers 6, om hierdie rede herinner ek jou ook daaraan. Eerstens, my boet, my sis, waaraan herinner jy jou? Jy kan dit dan neerskryf. Waaraan herinner ek my? So as ek my denke met een dankie voor God bring, en as ek my denke met een dankie, hallo, in my gebed suiwer maak, gezond maak, waaraan kies ek om myself te herinner? Aan die mislukkings in jou leven, aan wat daar die persoon gedoen het, of jy herinner jou aan die omstandighede, of jy herinner jou aan die swakhede, of jy herinner jou aan jou suksesse, of waaraan herinner jy jouself? Jy het 'n keuse. En as ek myself herinner aan die ding, die bitterheid sal soos 'n kanker groei, hy sal my vrek maak. Daar is goed wat jy jouself aan kan herinner, met jou familie, of met jou hierdie, of met daai, en jy kan dit doen, dit is reg, dit is jou keuse, dat daar die ding wat jy jou aan herinner, daai woorde moet aan my vat, daai woorde is die kostbaarste woorde, daai woorde sal ek eer, volgens daai woord sal ek lewe.
En omdat jy die woord eer, kostbaar ag, belangrik ag, daarom gaan hy die grootste impak gee, want jy gaan jou herinner aan die woorde. Jy gaan jou herinner aan die woorde, hoeveel het al die ding beleef, van wat een onderwijzer of iemand gesê het, of wat dat gesê het, van hoe een mislukking jy gaan wees, hoe gemors is jy, en wie as een pa of as een ma het al vir een kind iets gesê, en dan die ding van wat jy gesê het, of wat jy vir jou pa of jou ma gesê het, wie van julle daar was al daar, wat een kind vir jou gesê het, en jy moet kies om jou nie te kan herinner aan die woorde nie. Maar my broer, my sis, die woord wat iemand gesê het, en kom ons sê uit jou gesny, vat die woord en sit het voor God. En dit wat God vir jou sê oor daardie woord, dit vat jy jou saam, en jy herinner jouself oor wat God gesê het oor daardie woorde. Hallo? Moenie toe wees nie, want beteken kan ek en jy al lekker fout maak. Maar dan op een slechte manier kom het oor na jou toe, wat jy verkeerd gedoen het. Maar jy beter daar die woorde vat, nie net weggooi nie. Daie woorde vat jy na God toe, dat het onder die bloed kom. Maar dan vraag jy, Here, dit wat hy gesê het, of dit wat sy gesê het, dit was horribaal vieslik, dit was baie sleg en seer. Maar vanuit die woorde, wat is dit wat u vir my wil sê rondom wat gesê is? Wat, hoe, die manier, die emosie, dit, alles was verkeerd. Maar die beginsel, my seun, maar die beginsel, my dochter. Kyk meer na hierdie ding. Kyk meer na genade. Kyk meer na dit. Kyk meer na dit. En jy vervang daardie woorde met die woord van God. Maar as jy dit nie gaan vervang nie, as jy dit gaan ignoreer nie, as jy net maak asof dit nie gesê is, as jy, nie, ek kyk verby dit, maar eintlik ignoreer ek dit, in plaas van deel met dit, deur die bloed van Jesus. Want die bloed van Jesus vat die krag van die woorde weg, want die bloed praat. Die bloed van Jesus praat van vergifnis, die bloed van Jesus praat van een nieuwe geleentheid, praat van reconciliation, praat van dat morgen een nieuwe geleentheid. So as ek respect het vir die bloed, en respect het vir wat die woord van die kruis is, wat die krag van God word in my leven, die woord van die kruis, maar die woord van die kruis sal nie die krag van God word in my leven nie. As ek die ander woord my herinner aan daardie woorde, dit sal 'n krag van woede, dit sal 'n krag van mislukking, dit sal 'n krag van negativiteit, dit sal 'n krag wees wat my krag wegvat. My energie. Hallo, waaraan herinner jy jou vandag? Ons denken, daar is een dankie, daar is gebed, en dan is daar een keuse, dat jy jou aan sekere goed gaan herinner, en sekere goed nie. Ons het nou baie gepraat oor die nieuwe verbond, wat in Jeremia bevestig word, die nieuwe verbond, wat bespreek word in Hebreërs, waar God sê, en in die laatste dag sal ek hierdie verbond met julle sluit, ek sal my wette in julle hart skryf en in julle gemoed, ek sal julle God wees en julle sal vir my volk wees, en ek sal julle sonde vergewe en aan julle ongeregtighede nooit meer dink nie. Ek kies om my nie meer te herinner aan dit wat jy verkeerd gedoen het nie. Dis my keuse. Ek as God kies om my denke soontoe te sit. En nie dit nie. God is nie vergeetachtig nie, maar hy kies dat sy fokus sal die volgende wees. Ons baie seer, as baie te lees, en baie goed, wat gaan moeilik wees om te vergeet, maar weet jy, so wat ons al gesê het, hoe meer jy kies, om jou te herinner aan die woord van God, weet jy, is daar nie noodwendig tyd, om op die ander te fokus nie. As jy in een groep staan, en daar is baie wat praat, maar jy staan, kies om nader te staan, na een persoon, jy kyk vir hom, en jy kies om te probeer hoor wat hy sê. Is dit moeilik om te probeer fokus die hele tyd op wat iemand anders te sê of te hoor? Want jy maak 'n keuse om sekere goed te hoor. Amen. Besluit jou lewe is nie asblik nie, rabbies damp, vir enige gemors nie. Want daarvoor vind uit voor God, wat is gemors en wat is nie gemors nie.
Want iemand kan op een gemors manier vir jou klomp goed sê, maar dit kan actually goed wees wat jy moet hoor, jy moet dit net mooi afwas. Nou op die ashoop is daar een paar goed wat ook rechtig nog alright is, of wat nie net nog alright is, wat actually belachelijk is dat iemand het weggegooi het. Hallo? Moet nie op die ashoop gooi, een klomp kostbare goed wat God vir jou wil sê. Ook dier wessels wat gebroken is, ook dier mense wat fouten maak. En jy mis soveel fantastische goed wat God vir jou het, omdat jy kyk eerstens na die foute van die persoon wat het vir jou gesê het. Here moet my help, Here gaan julle help ook. Amen. Mag dit so wees. Mag dit so wees wanneer die volke, die nasies in hierdie tyd moet kyk, en hulle moet kyk, hulle moet die woorde van God kyk, maar as hulle gaan kyk, en as hulle gaan uitroep en sê, wat in hierdie wêreld gaan vir ons sekuriteit gee, en hulle kyk na die kerk, dan sê ons, ach Here God, wees ons genadig, want hulle gaan waaragtig enorme lotfoute sien. En as hulle moet kan dink, God is 'n God van liefde, en God, en hulle kyk na die kerke, en wat die kerke gedoen het, wat die kerke nie gedoen het nie, ja, dan sê ons, Here, beweeg soeverein, asseblief, ten spyte van ons foute, kom, Here, en raak die nasies aan, die erfdeel van onse God, en Here, Here Jesus, nations at his feet, dis sy erfdeel, mag hy sy erfdeel ontvang, en mag ons nie in die pad staan van sy erfdeel nie, in hierdie seisoen, waar die Satan sê, ek het my erfdeel wat hel toe moet gaan, en dan sê nie in Jesus naam, jy het nie betaal nie, God is getrou wat wil hê tot elke mens moet tot bekering kom, en nie tot die kennis van die waarheid kom, sê die skrif, my broer, my sis, nie tot die kennis van jou opinie nie, and give me a piece of my mind, gaan sort eerst die mind uit by die Here, voordat jy die piece of the mind vir die persoon gee. Oké, wat het net ek nie, ons allemaal, in Jesus naam is ons hier dan interessant, dan kom hy by ons nou by 2 Korintiërs 1 vers 7 God het ons nie geest van vreesachtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Want my vraag gaan wees, as hy sê ek herinner jou, vers 6 om hierdie rede herinner ek jou daaraan, om die volgende te doen, Timoteus, sê Paulus, jy en ek beter ander mense herinner aan wat God oor hulle lewe sê. Mense het nodig om herinner te word, want die Satan en die stemme uit die hel in die wêreld maak seker dat ons herinner word aan die robbies, herinner word aan die vlees, herinner word van wat ander van jou dink, of wat die ene van jou dink, of daar ene van jou dink. Hallo? Maar ons het nodig om mekaar te herinner wat God van ons sê. Ons het nodig om mekaar te herinner. Daarom is het bemoedig mekaar met hierdie woorde, wat daar soveel keer het beveel word, in die briewe en aan die kerke. En wat Jesus self in sy kerk sê. Spreek onder mekaar so, met lofgesang, spreek onder mekaar dit. En ons kan sê, ach, daar gaan hy nou weer, of daar gaan hy nou weer, of daar preek hierdie nou weer, of daar hy nou. Ja, ek weet die waarheid, weet jy? Jy weet die waarheid, maar jy moet die waarheid weer hoor. Want in jou siel moet het gevestig word, jy moet gereconditioned word. So, solang die vijand jou kry om geïrriteerd te word, wanneer jy die waarheid die tweede keer hoor, wanneer jy hierdie ou skrifie nou maar al baie gehoor het, jy weet, of hierdie ou sinnetjie nou al baie gehoor het, sorg net, sê al die duivels in die hel van mekaar, dat hy geïrriteerd raak, en dat hy ook voel, ek het hierdie nou al baie gehoor. Solank hy dit sê, dan kan die duivels, hulle kan nie halleluja sê nie, dan sê die duivels, wat, jippie, of something. My broer, my sis, mag God jou help, dat jy dit vasthou sy woord, dat jy dit kostbaar ag om herinner te word aan die woord, wanneer ons in veroordeling loop, en hierdie ander stemme van veroordeling, wat ons herinner aan al die robbies, dan wanneer ek die woord hoor, dan maak het my neerslagtig, want ek voel ek kry pak slaar die hele tyd. Maar as wat ek, wanneer ek die woord van die kruis vat, en die vergifnis van die bloed, dan mag die woord vir my, dat het my bou, dat het vir my lieflik raak, dat het vir my mooi is. Hallo? Hoeveel het issues gehad met een pa of een ma of een opa
En dan later in jou lewe, een bietjie meer volwassen geword het deur te besef, ek weet eintlik nie so baie nie. Iemand wat baie keer sê, hulle weet, ek weet baie, is ons baie keer gewoonlik, maar die een wat baie min weet eintlik, en wat baie vol is van 'n klomp rabbies. Maar hoeveel dan na, weet jy, ja, oupa het altyd so gesê, ja, ma het ons altyd so gesê, wie van julle wat nou al ouder is, het al ooit so iets gesê? Want Jesus is nog niemand oud nie, nie. Alright, goed. Goed. Weet jy, maar hoe ouder jy word, ek weet, Jesus is nou lekker klompie, hoe met meer waardering praat jy oor sekere goed, wat jy skielik onthou, wat ouma of ma of pa wat nou in die hemel sit, wat sy gesê het. Ten spyte van al die foute. Maar God jou die vermoë gee, dat jy nou jouself op 'n rabbiesdam gaan gooi, omdat jy jou assosieer met wat ook al daarop aangaan. Hallo? Jy kies om jouself te herinner, want God het jou nie 'n gees van vreesachtigheid gegee nie, want 'n gees van vrees herinner jou aan sekere woorde. Daarom sê, nee, ons herinner mekaar en ons kyk na die woord en ons bring in gebed, want onthou, die gees wat jy ontvang het, is nie 'n gees wat vir jou meer vrees moet bring nie. Maar is 'n gees van liefde, krag en selfbeheersing. Dit wat die gees van liefde vir jou sal sê, laat toe dat die gees van liefde jou herinner aan wat God sê. Laat toe dat die gees van liefde jou herinner, want daai gees van liefde outomaties deel met die vrees. Jy deel nie met die vrees. Jy vat wat die gees van liefde vir jou sê, en soos wat ons baie gesê het, die liefde deel met die vrees. Die liefde sal die vrees uitdryf, sê die skrif. Maar vat jy dan die woord in liefde, vat dan die waarheid van die woord in liefde, vat dan die dissipline wat na jou toe kom in liefde, want die dissipline, my broer, my sis, dis 'n sekere patroon wat uit die hemel uitkom om van te lewe. Maar om die pattern te vat, sal ek het in 'n gees van veroordeling vat. Ek sal in 'n gees vat van mense verwerp my, of ek is nou in die moeilikheid. Of ek kan vat, omdat ek weet, my God het my lief en hy los my. Hy aanvaar my so wat ek is, maar hy los my nie so wat ek is nie. Hallo, is ons met mekaar. Mag die Here my en jou vry maak, my broer, my sis, want God, hoekom moet jy hierdie goed doen? Hoekom moet jy God dank in gebede, hoekom moet jy mekaar herinner? Vers 7, want God het nie ons gees van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Woorde wat jou bemoedig, wat jou krag gee. Wie het al ervaar vanuit woord wat jou krag gee? Of jy het 'n woord gehoor en jou krag is weg. Hoe daai ouens gesê daar so in Jericho, vir die twee verspieders wat daarin is, het hulle gesê, die land is kragteloos, want hulle het gehoor wat God aan die Egiptenare gedoen het. En toe hulle hoor dat julle kom hierna toe, en julle is hier by die Jordaan. Hallo? Intussen het die ander 10 verspieders in die vorige keer, hulle het net gehoor wat die vyand sê. Maar die vyand en al die volke, hulle sê vir die 2 verspieders in Jericho, die ouens hier in Kanaan het gehoor wat God gedoen het. En hulle is kragteloos. Die skrif praat van, hulle het geen krag in hulle nie. Hulle het klaar verloor in hulle. Hier binne. My broer, my sis, mag die vyand so kragteloos word in jou lewe, omdat hy gehoor het op jou lippe, in jou hart, in jou liedere, in jou gebede, in jou conversations gehoor het, en hoor die hele tyd wat God in jou lewe doen. En wanneer jou vrees geïrriteerd raak om dit te share, en dit en dat en dat, weet nie, dit is omdat die vyand nou nie meer daarvan hou nie. En jy praat nou 'n bietjie te veel waarheid, oké, okay? Is genoeg, is daarom nou genoeg. Oké, okay. Maar God jou help, mag God jou help. Hallo, op 'n ander plek staan hy, praat hy daar so van, praat dit en bemoedig en terechtwijs en dit,
tydig en ontydig. Maar ons vat eerder die skrif hier van, daar is 'n plek en 'n tyd vir alles. Ja, ons kan nie met 'n duiwel van veroordeling na mense toe kom nie, nee, verseker nie. Maar my broer, my sis, as ek regtig lief is vir die woord, wanneer iemand hom gebruik, of hy hom nou verkeerd gebruik of nie, ek gaan vergeet van wat die man nou vir my sê, op die oomblik. Ek bedoel in die sin van, dat hy op so'n manier het vir my sê, want die goed waarvan hy praat, ek is wel baie lief vir dit. Ek is wel baie lief vir die woord. Hy gebruik hom dalk nou verkeerd, hy sê hom met 'n verkeerde intonasie. Ja, die skrif sê hom so maak, hy. Nog niemand het so met my gepraat al nie, maar ek sê maar net. Maar ek vra jou, as jy liefde het vir die woord, as jy liefde ontwikkel vir die woord, dan gaan jy verby die instrument kyk, wat hom na jou toe bring. En in jou omstandighede, as jy God se woord sien, as jy nie skep in God se woord sien, as jy vanuit die verhouding, wat vir jou moeilik is, God se woord kry, dan kry jy iets mooi, uit elke situasie kan jy iets mooi kry, want God sal sy woord in elke situasie sit waardeur jy gaan. Hy sal sy woord sit, en as sy woord vir jou die kostbaarste is, my broer, my sis, gaan na iets kostbaar, uit elke situasie uitkom. Maar as ek myself moet herinner, om wat hy gedoen het, of wat sy gedoen het, en hoe lelik sy was, of hoe dit, of hoe dat, of hoe dat, dan moet die gemors maar voorwoed in my lewe, voortwoed in my lewe. O wat a fula am. Wat se taal was dit nou weer Arabies? En toe hy Arabies vinnig praat, o wat a fula am. Ja. Asseblief, kom ons word nie gevang met allerlei snaakse robbies nie. In Jesus naam, amen. Daar is hy. Die tyd het gaan stilstaan toe die krag afgegaan het, nee. Is dit nog steeds nog iets? O, oh, dit is nog baie tyd. Nice, goed. De 2 Timotheus hoofstuk 1, ek het hoofstuk 2, kom maar ek skiep. 2 Timotheus 2, as jy vir my gaan neerskryf, vers 3, 4 en 5. Lei dan verdrukking soos 'n goeie krijgsman, allemaal sê goeie krijgsman, van Jesus Christus. Niemand wat 'n krijgsman is, wikkel om deur die, in die werksamhede van die lewensonderhoud nie, so dat hy die een kan behaag wat om vir die diens gewerf het, jou focus, jou diens, diensbaarheid is eerstens teenoor God. Hallo? En verder, as iemand aan 'n wedstryd deelneem, word hy nie bekroon as hy nie volgens die reëls gewed ywerig nie, maar ons is vry in Jesus. Jy weet, jy hardloop jou 800 meter, maar dan, jy is vry, die Here het jou lief, jy is vry, so jy kan soms so halfpad hier so deursny oor die gras, jy weet, dan kom jy weer daar aan die baan, en wanneer is so lief vir jou, wat een groot klomp rabbies van die goed wat ons betek hier geglo het nie meer nie. Daar is sekere beginsels van die woord wat jy net gaan moet volg. Klaar. Ja, maar ek is nie onder die wet nie. Omdat jy is nie onder die wet nie. Hardloop jou 800 meters wat jy wil. Gaan sommer daar op, paviljoen op en dan kom jy weer af en dan gaan jy oor die gras en dan stop jy so daar in die middel daar so by die hamer gooi en dan sê jy is dan by die wenstreep. Hulle gaan jou haal, hulle gaan jou sekere hospitaal toevat of hulle gaan jou alcohol level toets, nee. Een van die twee. My broer, my sis, so die dronkokkerot mentaliteit van ons, dit kan nie meer werk. In Jesus naam. Daar is sekere beginsels wat net gewoon geld. Ja, hoekom het die Here ons nie beskerm nie? Die Here het jou 'n keuse gegee en hy glo jy gaan ontdek dit wat daar binne in jou is. Dat hoe om hierdie wedloop te hardloop. As hy sê, daar is die wedstryd, onthou ons van Hebreërs 12, ne? Vers 1, terwyl ons die wolk van getuie is, op die paviljoen, allemaal wat al oorlede is, wat daar by die jimmel is, rondom ons het, laat ons die las aflee, die sonomring, wat ons so makkelijk ombring, en met volharding, die wedloop, hardloop, wat voor ons is, oog gevestig op Jesus. Oog gevestig op Jesus. Leidsman, voleinder van jou geloof. Hy is die begin, hy is die einde. Van hierdie wedstrijd, jy het begin hardloop, toe jy saam met God begin hardloop, jy het rond gerabies, toe jy nie Jesus aangeneem het, maar toe jy hom aangeneem het, en sy hand gevat het, het jy regtig begin hardloop, nou hardloop akkuraat die wedstrijd, hardloop volgens die reëls, omdat jy nie stupid is, het
sê jou buurman, jy's die stupid man. Né? Nee? Hardloop volgens die reels, man. Regtig. Waarvoor sal ons 'n issue daarmee hê? Klim nou maar andersins van die baan af, né? Nee. Alright. Die landbouwer, wat zwaar werk, behoort eerste van die vruchten te geniet. Denk na. Sê vir jou buurman, denk. Denk na oor wat ek sê en mag die Heere jou insig gee en als my boet, my sis, insig, kom nie net nie. Hierso sê hy vir die man wat die gemeente lei, Timoteus, hy sê, denk weer, denk na. Denk weer oor hierdie goed. Dis hier net, hier sit ons, en jy het een keer vanavond bietjie Bybel gelees, of jy het een keer, jy het die type van 'n preek gehoor, en dis dit. Waaraan gaan jy weer dink? Waaraan gaan jy jou herinner? Hallo? Dit gaan jou so mislei, dit kan die hel in jou bring, jy gaan nog steeds hemel toe, soos deur vuur gered, maar ook jy hoef nie hel op aarde te hê nie. Jy kan kwaliteit lewe beleef en ewigheidswaarde in vandag sit. Amen. Ek sê net vir iemand langs jou, amen. Ja, okay. Goed. Hier is ons drie wat ek hier so wil net dan noem. Hier sit, kom ons sê, ek is 'n oorwinnaar, ek is 'n wenner, ek is 'n sukses. Eerstens, ek is 'n oorwinnaar, ek is 'n wenner, ek is 'n sukses. Nou dis met hierdie drie waar jy begin. Daar is soos 'n stryd. Hy sê, 'n goeie krygsman. Ons is, there's a war. Jy is in 'n stryd, maar jy begin klaar as 'n oorwinnaar. Met Christus in jou, jy is meer as 'n oorwinnaar. Jy begin as 'n oorwinnaar in die stryd. Jy begin as 'n wenner in die wedstryd. Kom ons sê, ek is 'n oorwinnaar in die stryd. Ek is 'n wenner in die wedstryd. En ek is 'n sukses in my werk. En as jy dit verstaan, waar jy begin in Christus, wat alles oorwin het. Hallo? Julle het klaar oorwin, ne? As jy die versie wil, waar sê 1 Johannes 4:4. You have overcome, my children. For greater is he that is in you than he who is in the world. Jy het oorwin, omdat ek oorwin het. Daarom het jy klaar oorwin. Die oorwinning is klaar binne in jou gees. So in jou gees, die genuine jy, jy's klaar 'n oorwinnaar. Jy's klaar 'n wenner in die wedstryd. Jy's klaar 'n sukses in jou besigheid. Landbouwer, jy's klaar 'n sukses. Atleet, jy's klaar die wenner. Soldaat, jy's klaar as 'n oorwinnaar in die stryd. Maar as ons dit nie kan vat nie, as ons dit nie glo nie, dan gaan die stryd intens wees, gaan die wedstryd te rof raak, gaan die besigheid die hele tyd flop. Want jy gaan eers moet uitstap in geloof. In Johannes 5, dis julle geloof wat die wêreld oorwin. Dat jy eerstens glo wat die woord sê, jy is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat my lief gehad het, homself aan my oorgegee het. Dat ek glo, ek stap uit as 'n wenner. Dat ek glo, ek stap uit in die sukses wat God behaal het. Die hart van die hemel wat aarde toe gekom het en sukses behaal het. En als. Daai man, Psalm 1, alles wat hy doen, die een wat die woord mediteer, homself herinner aan die woord. Dink na oor hierdie dinge, sê Paulus vir Timoteus. Dink weer daaroor. Daardie ou wat dag en nag aanhou dink aan die woord. Alles, almal sê alles. Alles. Alles wat hy doen voor hy voorspoedigheid. Psalm 1. Sukses. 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 Hy is 'n sukses, want die woord is suksesvol. En die woord was suksesvol. En die skrif sê, daar is net een wat suksesvol sal wees tot die einde, wanneer hemel en aarde geskied sal word, alles sal verbrand soos deur vuur heen, soos met Noag se tyd,
die elemente sal brand, maar dit is net een wat suksesvol bo alles sal uitstaan, en is die woord van God. En die man wat nie 'n dwaas was nie, maar wat sy huis op die fundament van die woord gebou het, in die storm, wat daai huis sal bly staan. Onthou maar jou kinderkerkliedjie van die huis wat sal bly staan. Ok, as jy hom gemis het, gaan vra dat hulle hom vir jou leer. Daar is hy. Nee, ouwens, my broer, my sis, mag God ons help. Amen. So jy is klaar, die oorwinnaar, as 'n soldaat, jy is klaar, die wenner in die wedstryd, jy is klaar, suksesvol, as landbouwer in jou besigheid. En hoekom? Want jy eer God as die oorwinnaar, want jy eer hom as die een wat gewen het, jy eer hom as die een wat sukses behaal het, as die perfekte, perfekte Adam. En omdat jy hom eer, vat jy daardie gesindheid, daardie mentaliteit, daardie geloof, daardie uitkyk, daardie perspektief op jy lewe, dat jy as 'n oorwinnaar, as 'n sukses, as 'n wenner staan, omdat jy respek het vir wat God gedoen het. Kom ons sê, omdat ek respek vir God het, aanvaar ek dat ek 'n wenner is, 'n oorwinnaar is, dat ek 'n sukses is. So sal het wees in Jesus naam. Amen, amen. Alright, dan vinnig, 2 vers 15. Lee jou daarop toe. Dit beteken, maak a effort. Hoe sê hom daar in die Engels? Sê weer? Be diligent. Sit 'n bietjie effort in, om jou beproef voor God te stel, as 'n werker. As 'n werker, oh. Ja, ons werk, wat hom nie hoef te skaam nie, maar wat die woord van die waarheid reg sny. Wat die woord van die waarheid reg sny. Dis nie, ek kom sit op 'n Sondag en ek hoor die woord en dis reg nie. Die woord werk en jy werk saam met die woord. Maar as 'n werker moet jy reg sny met die woord. Want jy, as jy verkeerd sny, kan jy jouself lelik sny, die messiekie, die broodmes is vir die brood, nee. Ek weet nie of dit die broodmes was nie, maar ek sal eendag vertel op een van my kinders se troues, die waarheid van wat gebeur het. Maar daar sê, het ek hulle beloof. Maar, het om seker te maak, toe maar. In elk geval, wat praat julle so nonsens? Wat wou ek sê, man? Ja man, die broodmes man, is vir die brood. So wat ek sny, my broer, my sis, wanneer jy iets baie skerp in jou hand het, wat sê jy vir die kind? Wees versigtig. Sê bietjie, wees versigtig. Nou maar sê dit soos wat jy sal sê vir 'n kleinkind wat onverskillig is, sê, wees versigtig. Goeie Griet, bid vir sy kinders. My broer, my sis, hierdie, wat ons somme so, wees versigtig met die woord in jou lewe, met die woord in die ander se lewe, met die woord in jou gebede, met die woord wat jy glo, of wat jy hoor, maar wat jy laat hom verby gaan, jy laat hom so gaan. Hallo? Wanneer jy hier sit, is jy besig met die woord. Wees versigtig hoe jy die woord vandag hoor. Wees versigtig wanneer jy 'n preek hoor. Wees versigtig wanneer jy weer aan 'n ding. Wees versigtig. Hallo? Want dit is vlamskerp. Amen. Vlamskerp, want kom uit die mond van God. Kom uit die mond van God. Niks onakkuraat van hierdie woord nie. Niks. En wanneer ek moet dan skerp akkuraat wees met dit wat in sigself akkuraat en skerp is uit die mond van God uit, moet ek versigtig wees hoe ek dit hanteer. Daai spesialiste wat met die lasers of die wat al daai goed daar so opereer, hier so in die oog en dit en dit. Ek moet dalk 'n bietjie versigtig wees, né? Nee. En baie akkuraat wees in hoe hy die instrumente gebruik. As jy met my, kom ons hê respek vir God se woord, en ek lê my daarop toe,
en ek gee myself om voor God akkuraat te wees, want ek kyk na God, Here, hoe hanteer ek hierdie woord, meer dit, meer dat, meer dat, meer dat, Heilige Gees gaan vir my lei, hy gaan my help, hy gaan my train om die woord te gebruik, akkuraat, anders gaan ek myself sny met dit, en wanneer jy homself sny, dan staan jy terug van dit, en jy moet nie terugstaan nie, so, solang, dan wil die ou vijand hee, jy moet die woord sommer net argeloos hanteer, ek het al gehoor, of dit, of dat, of dat, of dat, al die goeies, en dan op die ou eind, dan staan jy terug, want ergens werk van die goeikies nie lekker nie, of ek verstaan het nie, dit sny snaaks hier so in my emoties, dit sny snaaks hier so in my verhouding, of sny snaaks hier so in my lewe. Ek het nodig om sê, Here, help my om respect vir die woord, maar Heilige Gees help my oor hoe om die woord toe te pas in my lewe, hoe om dit reg te gebruik, want ek moet werk met die woord. Beproef voor God te stel as 'n werker. Allemaal sê, werker. So jy kan nie môre jou werk gaan doen sonder die woord nie. Want 'n woord gaan werk en jy gaan saam met die woord werk. Die woord van performance wat sê jy beter so en so maak, anders gaan daar nie voorsiening wees nie. Die woord wat gaan sê, Jan, jy beter net aankarring en doen, anders is jy in die moeilikheid. Die woord van performance, sonder jy dit weet, jy gaan werk volgens die woord van iets. Maar jy het 'n keuse dat jy kan werk saam met die woord van God. Want dit gaan vir jou 'n 30, 60, 100-voudige oes oplewer wat ewiglik kan staan. Maar wanneer jy saai in die vlees, sê die skrif, sal jy in die vlees verderf maai. Dat jy verstaan, jy het so hard gewerk en wat op die ou end gaan gebeur. Kruid, jy het jou 'n paar miljoen. En wat gaan jou kinders met dit doen? Want daai geld is met vloek belaai. Gaan jy daai vloek vir hulle gee? Of jy gaan jou besigheid so inrig en dit, dat wanneer jy, dit wat jy vir jou kinders gee, as dit nou daai miljoen rand is, of is 'n miljoen rand vanuit die hand wat 'n vloek gee, of 'n 10 rand wat die seën van die Here gee, vanuit die hand van God, wat jy met daai 10 rand gaan doen, 5 broodjie, 2 visies, is soveel meer getuienis op getuienis op getuienis op getuienis, as die vloek van wat die Satan gaan doen met daai 10 miljoen rand. Wat jy vandag werk, het jy die seën van die Here op jou werk nodig, jy het God se hand op jou finansies nodig, die finansies, dit in jou eiendomme, dit in jou, dit wat in die bank is, dit wat jy besit, het jy God se hand nodig. Here, onttrek die hand nie van my nie. Ten spyte van my foute, bring jou lewe en jou keuses en dit wat jy doen onder die bloed. Deel daarmee, my broer, my sis, en dit sal met jou goed gaan, sê die skrif. Dit sal met jou goed gaan en jou kinders en hulle kinders. Alright, ons haas ons. Hierso na 2 vers 21. As iemand hom dus hiervan deeglik reinig, van 'n klomp robbies, ons gaan nie nou daarop ingaan nie, maar ek begin vanuit die woord, by die denke, by wat jy doen met die woord, en dan tackle jy 'n paar goed, mos dan nou. Wanneer jy jouself deeglik reinig, reiniging kom deur die woord, ne? Onthou jy Efesiërs 5? Jesus het die bruid gewas met die waterbad van die woord. Met die woord reinig jy jou. Die woord moet jou was. Wanneer jy jou was met die woord, sal jy voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar. Almal sê bruikbaar. Weer eens, as jy net 'n kind van God moes word, nadat jou hart vir die Here gegee het, moes jy hemel toe gaan. Maar jy is hier, omdat jy geroep is met 'n spesifieke doel en 'n mandaat hier op aarde. En vir dit, as 'n werker, reg met die woord, as 'n een wat moet bruikbaar wees vir die Here, toeberei vir elke, daar sê, vir elke goeie werk. Goeie werke, daar sê. Nie dooie werke nie, nie robbies werke nie, maar vir elke goeie werk. Jy word toegerus vir elke goeie werk. Jy word nie toegerus en ontvang, so dat jy nie kan ontvang. Jy ontvang, so dat jy kan gee. Jy ontvang, so dat jy effektief kan wees in die roeping wat God vir jou hier op aarde het. My broer, my sis, wanneer jy uitstap, weet jy wat jy doen, dat God jou geroep het om dit te doen. As jy dit nie weet, nie beter jy gaan sit by die Here. Gaan sit en bid saam met die leier. Gaan sit
profeties, gaan sit met die woord, maar dat jy weet waarvoor het God jou geroep, dat jy nie jou tyd mors hier op aarde nie. Hallo? Ons is hier. Maar dan beteken het, ek vat die woord, ek sit hom in my hart, ek sit in my gebed, die dankie, ek sit in my gebede en my dankie, my situasies voor die Here, ek herinner my aan die regte goed, ek herinner ander aan die regte dinge, hallo, wat is jy nog hier? Daar sê, oké, prijs die Here, en as ek dit dan toepas in my, dan is dit nie so dat ek net heilig is nie, heilig is een kant gesit vir 'n doel, nie net een kant gesit om een kant gesit te word, dit is weggooi, of vergeet, jy vergeet van die goed, wat jy daar gebeur het, nee, hierdie heilig is 'n actieve daar sit met 'n doel, dat die Here jou daar sit met 'n doel, hallo, dit is daai heilig, want God het 'n purpose, God mors nie tyd nie, God het 'n doel met jou, God het 'n plan met jou, en heilig beteken nie net, ek doe nie die robbies nie, ek praat net mooi nie, dit beteken ook in my tyd, in my wese, is my fokus ook om te sê, Here, wat wil u saam met my doen, wat moet ek saam met u doen, wat wil u saam met my doen vandag, as jy die Here dien, my broer en my sis, doen dit, as jy hom nie dien nie, vergeet die van, T. Johnson, want jy moet toeberei wees vir elke goeie werk wat God vir jou beplan het, amen, amen, hoofstuk 3, ons gaan nog net hierdie versie vat, vers 16, jylle ken hierdie skrif, en as jy hom nog nie ken, jy skryf neer, dat jy hom gaan swat, 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee, allemaal sê die hele skrif, deur God ingegee, en is nuttig, allemaal sê nuttig, dit is waardevol, dit is sinvol, my broer, my sis, nuttig tot lering, weerlegging, terechtwijsing, onderwijsing in die gerechtigheid. Nou as ons die woorde hoor, ach, toch, jette, jy weet, ek weet nie van julle nie, maar in die verlede, baie keer was ek nou nie so vreeslik opgewonde oor hierdie woorde nie, glad nie opgewonde oor lering, ek moet geleer word, of ek moet gaan leer, jy weet, weerlegging, tot terechtwijsing en onderwijsing, maar as jy die hart van God verstaan, en jy is lief vir sy woorde, hallo, dan kan het gebeur, jy weet, het betek hier het het so gewerk, as jou pa iets sê, of jou ma iets sê, dan was het nou mif, maar as die ankel iets sê, of as opa of oma dit gesê het, hulle het dan op so baie mooier manier gesê, saam met die koekie en die thee en die als, dan gaan het net oop, nou ja toe, ja, dan is ons alles net mooi met mekaar, en al die dinge loop reg, nee, amen, allemaal sê net amen, soblief, ok, bottom line, so as ek die persoon achter een wat praat, as ek vir hom lief is, as jy vir God lief is, en jy weet, God het net die beste vir jou, hy is excited oor jou, hy is lief vir jou man, dan gaan jy sy woord geniet, en al is dit dan nou terechtwijsing, of weerlegging, en dan weer onderwijsing, dan gaan ek ok wees om dit te vat, want ek in die verhouding met performance, en nie verhouding met God, verhouding met performance, verhouding met godsdienstigheid, verhouding met die wette, verhouding met al die ander gwaras, dan is dit vir my net een slep, dan is dit vir my sleg, as ek weer moet hoor van God, en weer dit moet hoor, en weer dat moet hoor, en alweer nog iets moet verander, of, maar as ek God leer ken het, in sy hart, en hoe Vader God my lief het, amen, hallo, dan is ek oop, dan is ek oop, Heere, ons het die hele nacht, ons het hom nou 1000 keer gesê, ons het nou die hele nacht het ons nou hier so vis gevang, maar net omdat u dit sê, maar op grond van u woord, omdat u dit sê, sal ons gaan, en weer uitgaan om te gaan visvang, al die visse aan die linkerkant van die boot, daar sê, great, ons het hom,
is nuttig tot weerlegging, ter rechtwijzing, onderwijzing in die gerechtigheid. In die wat? In die gerechtigheid. In die wat? In jouw statuur voor God. Die woord is niet nuttig. Niks van die woord is nuttig. Als jij niet in gerechtigheid gaan staan. Nie. Als ik net in die vlees staan, ik sta in die moeilijkheid, ik sta in performance, ik sta in, want pa en ma het gesê, ek moet nie staan, of vrou het gesê, of man het gesê, of dit. Staan daar en die woord gaan vir jou, jy gaan meer misselijk wees na preek, as wat jy voor die tijd was. Dit is so, want God laat hom nie spot nie. Perels nie voor die vark nie, jy is nou nie een vark nie, maar ek bedoel, moet niet zo te vark optreden, nee, dat is die rechte woord. Goed, hier so in die hart of in die gezindheid. Wat ik net sê met dit, my broer, dit is nuttig net wanneer die lering, terechtwijzing, onderwijzing in die gerechtigheid is. Is in die plek waar jij in Christus staan. Ik sta in een plek, ik sta in Gods genade, ik sta in Christus, ik sta in zijn naam, ik sta ter wille van zijn naam. Ik sta in zijn liefde, ik sta in die vergifnis wat hij me gee. En vanuit die plek, gaan die woord, elke keer as jy hom hoor, jou tot nuttig gewees. Dit gaan vir jou een voordeel wees. Maar wanneer jy jou positioneer op een verkeerde plek, wanneer jy die woord hoor, jy gaan net misselijk raak met die woord. Dit gaan nie vir jou werk nie. En alles, al, kom in gebed. Positionering is gebed, ne? Kom in gebed in die rechte positie. Met nederigheid voor ons, Here, Jesus is nog maar een ding wat hier in my werk. Ek is mif, want ek moet woord, baie woord hoor of lees, of lering of terechtwijzing, of iemand met my praat. Of, jy weet, ek moest mooi my ma, ek moet dit nie sê nie, nee, hulle gaan dit teen my gebruik. Ek moest die oordeel uit my hart haal vir my ma, wat so gepreek het vir my. Als ik kom en kijk wat manifesteer. Als jullie gedink het, ek kan lang preek. Jy het nog nie my ma gesien nie. Maar ek moes dit uit my hart uithaal. Want op haar oprechte manier het sy en baie keer bietjie bang vir dit en dan oor aksentueer jy mos dit ding nou maar. Hallo, want die ma is bezorg, en vanuit die bezorgdheid, nou sê die ma diezelfde ding, maar sy sê hem net so'n bietjie op een ander manier ook. Eers later het ek mos soos wat ek net nou gesê het, my bekeer, en waardeer wat die goed wat sy gesê het. Maar daar was een tyd wat ek my nie gepositioneer het, op een plek, om te ontvang wat sy gesê het. My sister het angststories gekry oor hoe ek en my ma gefight het. Ons het geweet toe hoor. Maar dit moest ek my mooi bekeer. En eerst toe ek my bekeer het, die keer toe ek nou eerst vir die eerste keer huis toe gaan, en ek is nou uit medies, en medische peers, en aas, en Here sê, 6 maanden bybelskool voor 2 jaar AMI, en in die 6 maanden is daar nie kos nie, daar is nie dit nie, en die ouwens met wie ek werk, steel al my kleren, en steel dit, en steel dat, en en tot een aand dat ek sê, hulle kan maar, waar het ook al gaan, nou nie gesê hel toe nie, maar sêke maar, waar het ook al gaan, Here, ek gaan nie meer, die ouwens werk nie, klaar, en die volgende dag kom my almas die so wille ou, en hy sê, kom, klim in die kar. Ek sê, wat? Hy sê, hou jou bek, klim in die kar. Hy sê, net so, kan jy glo? Ons gaan die kar toe, hy sê, die Here het vir my gesê, ek moet jou kleren koop. Nee, hy sê, shut up, kies. Dit was 'n baie weird ou, maar in elk geval, prys die Here vir hom ook. Daar die aan sê ek, sorry Here, ek sal weer maar na die ouens toe gaan. Ek weet nie, hulle weer van my goed gaan steel nie, maar ek sal weer uitreik na hulle toe. Hier rij in jou vol aan met twee checkersakke, vol kos, hier kom in die huis, die ergste is hulle los die checkersakke daar. Het ek nog die sakke moet gaan weggooi. Maar die sakke is leeg. Waar het ingedruk het, weet ek nie. En jy het vir hulle lift gegee. O, is tyd om die Here te loof dan, ne. Prys die Here, ja. So my broer, my sis, die skrif is nuttig as ek my positioneer op die rechte plek. Anders is, gaan die woord my mif maak. Is dit nie, die skrif wat sê, ons is soos een ouder, ne? Dit is soos een stank.
Dit is soos 'n stank vir die wat dit nie aanvaar nie. Dit is 'n aangename geur vir die wat hierdie Heilige Gees dit ontvang. Dit is 'n stank. So daar is goed wat ons hier kan sit en hier is ons harte waar dit as 'n stank kan sien. Wat nog 'n bietjie hoor, nog 'n bietjie hoor en dit jou voel gemif, jy voel geïrriteerd, jy voel nou nie bah, niemand voel nou so nie, come on. Maar net so, okay, kom tot die punt. Hallo? O, oh, ons gaan dit nog doen. Ons gaan die deure sluit. Nou, julle gaan nie weet hy se sluit nie. Jy gaan net skaam word as jy so heilig wil uitstap. En dan gaan ons net so 'n dingetjie sê en dan gaan ek hom oorsê en dan gaan ek hom oorsê en dan gaan ek op 'n ander manier sê en dan gaan ek oorsê en dan gaan ons sien hoe die vlees opstaan. Nie in julle nie, ek gebruik 'n voorbeeld. Weet julle sal maar my broer, my sis, ek daag julle weer uit, kry die woord salabe sommer en leer die woord. Leer die woord. Ek kan dit nie genoeg sê nie. Daar is hoekom sal hulle in olie gebrand word? Hoekom sal hulle, ek wil nie die waaglikheid sê, wat in die verlede gebeur het as mense, as het die woord by die mense uitgekom het, as die ouwe Bybel het. Is die hel so kwaad, dat die marteling vir hulle, of die vrou, of vir die kinders, of wat ook al, omdat die woord by die ouwe uitgekom het. Hoe verstaan die hel dan die impak en die gesag van die woord en ons nie? Ek vra. So dan gaan nie daai vervolging wees nie, dit is net baie, baie interessante ander verskoninkies, hoekom ons nie regtig by die woord kan uitkom nie. Lê jouself daarop toe om jou beproef te stel met die woord. En dan op 'n ander plek, dan gaan hy aan en al die goed van hoe jy met die woord moet uitkom, dan sê hy, hoekom, want die hele skrif is uitgegee. Dis jou tot nuttig. Is nuttig vir jou, dis goed vir jou, maar maak net seker, jy staan op die regte plek. Wanneer jy die woord vat, wanneer jy hom hoor, hallo, en nie voel, jy staan die hele tyd in die hoofse kantoor, maar baie van julle het op die regte manier daar gestaan. Party van ons het nie op die regte manier daar gestaan nie. Maar, ja, dat jy op 'n plek staan met die woord, maar dit is vir jou 'n negatiewe ervaring, 'n negatiewe belewenis. Ja, die Heere gaan jou vry maak. So dat, wat? Hy sê, dis nuttig tot lering, weerlegging, terechtwijsing, onderwijsing en die gerechtigheid. So dat wat? Ver wat, man? So dat die mens van God volkome, perfek, nee, volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. Volkome kan wees. Nee, jy gaan nooit perfek wees nie, totdat jy Jesus sien. Volmaaktheid is in jou gees, ja, maar jy gaan nie perfek wees nie. Maar jy kan volkome toegerus wees vir dit wat jy veronderstel is om te doen. In Christus, deur die woord, met disipelskap, met dit wat jy veronderstel is om te vat, kan jy volkome toegerus wees. Hoe onnoosel vieslik sal het wees, as hulle daar so in die oorlog die ouens instuur, met die verkeerde toerusting, ek wil dit gaan sneeuw, dit gaan, hulle gaan doodvries in die tank, want hulle het nie die regte klere gevat nie. Eenvoudig net dit, hulle het nie die regte klere gevat nie. Jy die mees duurste, hoeveel miljoen dollar tank, die beste tank, wat ook al. En jy weet selfs hoe om te opruid, maar weet jy, jy het 'n t-shirt en 'n kort broek, daar so in die winter, in Oekraïne aan. Is ons met mekaar. Maar God gaan dit nie so doen nie. Hy wil jou volkome toerus. Die vijand sê, gaan, vat die tank, daar gaat jy. Gaan met jou roeping, gaan met dit wat die Heere vir jou het. Ja, gaan. Maak net, solank hy homself nie recht toerus met die woord nie. So dat hy seer kry, teleergesteld word, uit die tank klim en wegloop van dit wat God vir hom het. My broer, my sis, God deur die woord wil jou volkome toerus, dat jy al die toerusting het, op die regte manier, met die regte klere. Goed, wat sinneloos kyk man, lyk man, wat het die klere nou uit te doen met hoe, of, as jy weet om hierdie tank te operuit en al hierdie goed te doen, al hierdie machinerie, jy is tops man, jy is soos wat, 1 uit 'n biljoen. Maar ek hoop die 1 uit 'n biljoen weet hoe om aan te trek, klere aan.
Ja, daar is sekere eenvoudige goed, beginsels van die woord. My broer, my sis, wat God vir jou en my net op die twee wil oopmaak, dat ons sommer die eenvoudige beginsels, die eenvoudige beginsel kies, sal toepas in ons leven, sodat die dinge reg uitwerk, sodat jou roeping reg werk. Ek kan al seker maar skryf, klein beginsels. As jy net die woord kan onthou van klein beginsels, net klein goedjies, wat jy net moet onthou. Kry ons die kar, maak jy die sleutel by die huis vergeet. Dit is wonderlik. Al kos jou kar jou 3 miljoen, jy het die sleutel by die huis vergeet. Die 3 miljoen kar gaan ons nie voice activated nie, nee. Gaan hoop. Ry. Jy kry al sulke kar mos, wat so. O, Griet, alright, oudtijdse voorbeeld. Ek kry een thumbs up van Jayden. Goed, ou voorbeeld. Maar jylle verstaan wat ek wou sê. Nee, amen. Heere, kom help ons, asseblief. Ons het die hulp nodig. Heere, ek vra dat u sal kom, asseblief, die Heilige Gees. Heilige Gees, u het gesê, u sal kom en aan ons die woorde van Jesus verduidelik, en u sal ons herinner aan die woorde van Jesus. Heere, as ons dan wil herinner word, dan vraag ek Heilige Gees, dat u vir elkeen van ons die genade sal gee om te verstaan, watter geeste praat met ons, en watter geeste herinner ons aan ons foute, aan die vlees, aan die versoekinge, aan die robbies wat iemand gesê het, aan die negatieve woorde, en wat er geest is daar wat ons herinner aan die woord. Dan kies ons vanmorgen as een eenheid om ons rug te draai op elkeen van die demoniese geeste, wat ek klomp robbies wil praat. Maar Heere God, ons kies om nader te kom aan die woord, en ons vraag Heilige Geest, maak het vir ons oop, herinner ons, help ons om weer te dink aan die woord. Heere vergewe ons wat daar nie een dankie was, en soveel van ons denken nie. Ons bekeer ons vanmorgen in die naam van Jesus. Ons stap uit die negatieve denken. Ons stap uit die versoekings. Ons stap uit die mismoedigheid. Ons stap uit die stress, vrees, angstigheid, enige iets wat daar is. Ons stap uit die denken vanmorgen uit in die naam van Jesus. Met een dankie. En ons begin in ons uitstap met een dankie Heere. Dankie Heere, dat alles sal ten goede meewerk vir ons wat u lief het Heere. En in ons dankie, Heere, help ons dat ons woorde sal vul met die woord. Ook nou met die nachtmaal, Heere, dankie dat die woord van die kruis die kracht van God kan word. O, soveel woorde wat neerslachtigheid kon bring, soveel woorde wat intimideer, soveel woorde wat seer gemaakt het in ons levens in die verlede, soveel woorde wat teleergestel het, soveel woorde wat gesindheid en hardheid veroorzaak het, Heere. Woorde wat verhoudinge vernietig het. In Jesus naam, kom met die woord, Here, die woord van die kruis.